hierdie week op Kokkedoor. Groente suig. Dis wat ek dink. Ek dink vandag is die muse in die kombuis. Mens mag nooit kuns namaak hê. Hoe is my neus so groot? Ek het dit gegly. Perfek. Nee, dis te grof. Nee, stop. Nee, stop. Kokkedoor, elke donderdag aand om 8. Bly vars met Food Lovers Market, die beste in varsheid, gewaarborg.